Welkom bij hierdie baie besonderse geleentheid waar ons dan vir Walter en vir Carla saam in die eg verbind. Dit is vir my 'n baie besonderse voorreg. Ek dink aan seker so 22 jaar terug het ek die voorreg gehad om die bruid se ouers in die huwelik te bevestig. Nooit gedink ek sal die voorreg hê hierdie mooi jong dame ook in die egte verbind nie. En ek dink Walter kan vandag nie ophou kyk nie. En ek sien hy kyk diep. En dit is goed so. Die Here kom in sy woord en dan gee hy 'n pragtige voorbeeld vir ons. In Matteus die 5de hoofstuk sê hy, julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En wat vir my besonders is hiervan, is dat 'n stad waarna die Here hier verwys, word gebou deur mense en opgemaak deur mense. Mense maak gesinne, gesinne maak families. En die duur van so 'n stad is ewig, sê hy, want dit is mos gebou op die Here. Enige iets wat op God gebou is, hou. En die huwelik is, dit is die geheim van 'n suksesvolle huwelik. Wanneer God die middelpunt van my lewe is, nog voor my man, nog voor my vrou, is hy die een wie ek lief het. En dis hy wat my regverdig verklaar. En dit is wat kosbaar is. En daarom wanneer julle vandag saamgebind word, word julle dan so saamgebind in geregtigheid. So ek sal vra dat julle die ringe tevoorskyn bring asseblief. En terwyl jy die ring aan haar linkerhand sê Carla Kloete, met hierdie ring trou ek jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Terwyl jy ring aan sy vingers sit, sê met hierdie ring, trou ek jou en erken ek jou verbond met my in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Jy mag haar nog nie sien. En terwyl jy mekaar die regterhand gee. Volgens die gesag wat aan my gegee is, nie net in God nie. Maar volgens die reg van hierdie land. Verklaar ek vandag dat jy regtens getroud is. En dat jy man en vrou is. Tot die dood julle skei of Jesus kom. Amen. Jy mag jou vrou nou soen. Dames en heren, hier julle nou, meneer en mevrou, Oosthuizen! When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help, if you need help. I'll shut down the city.
Ek wil vir julle nog 'n keer verwelkom, meneer en mevrou Oosthuizen. Daai moet ek julle vra om julle glase te vul, op te staan en hou dan op Chris en dan drink dan. Chris en al drie. Sy wil vra dat al die special mense by Carla se trouwe asseblief sal opstaan en dan sy die special mense glase kan drink. So, ek wil net sê cheers op wat ook al mense sê. Aan Walter en Carla, dat hy vir altyd en sy ook so happy kan wees. Goed, dames en heren, die man van die aand. En seker die gelukkigste man hier op die oomblik. Walter. So ek wil eerstens net allemaal wat gehelp het om die trouwe te dekkerheid en alles te doen. Allemaal wat volgend die was om te mekaar te sit en ook vir... Hey, wife! Oké. En was is allemaal wat die is? Allemaal wat van verder gekom het, allemaal wat van nodig is. Allemaal die fotograaf wat ek wil sê, die DJ wat uit baie nice, hy vir jaar morgen. Woe! Man, ek wil. Ja, ek moet dit gedoen om deur te kom en ook aan my ouers en Karls ouers hulle ja gesê en dit hou betrouw. So ja, en baie dankie sê vir allemaal wat het speciaal aangemaak het en... O, en die tannie wil ek ook gebak het. Ja, en aan, ja. En Karl is baie mooi van hom. Nee, sê ek ook aan boord, maar speciaal. Baie mooi van hom. Ja. Dat is hom. Goed, Carla en Walter, oftewel meneer en mevrou Westhuizen, gaan vir ons die dans voor op in. When your legs don't look like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still pull as hard at 23.
Lucky bachelor, modular. Who's being lucky?